Goeiedag en hartelijk weer welkom hier so by ons oordenking. Soos donderdag, die naweek is amper op ons, maar ons bly, jy kuier saam met ons vandag. Hierdie week het ons bietjie stilgestaan rondom die feit dat God elke liewe mens uniek gemaak het en met daai uniekheid kom daar roeping oor ons lewe. God roep jou om in jou lewe 'n doel te hê. Vir iets groters as net die elke dag, dag tot dag lewe. God roep ons om hom te ken, God roep ons om iets te doen, en sodoende kry ons lewe baie meer doel hier op aarde, as net om elke dag op te staan, te werk en te gaan slaap. Daar is meer tot lewe, en God het elkeen van ons geroep, om onsself te word ook in die proses. As jy kyk na die story van Paulus, Paulus het 'n roeping oor sy lewe gehad, en sy lewe het verskillende draaie gehad, waar hy geloop het, verskillende rigtings, maar God het vir Paulus opgerig vir 'n baie pertinente rede. Sy roeping, en ons kan dit gaan lees, is om die nie-Jode te help Jesus leer ken. Jy sien, die geloof, waar Christus af vanaf kom, was spesifiek altyd net vir Jode gewees, en die Jode het dit uitgeleef. Maar dit wat Christus kom doen het, was nie net bedoel vir net die Jode nie. Hy het dit kom doen, en dit wat hy kom bevestig het, sy koninkryk, was vir almal op aarde bedoel. En Paulus, sy roeping was, vir al die mense wat nie Jode was nie, dat hulle Jesus sou leer ken en sien wie Jesus is. Nou, hierso praat hy in Filippense 3, precies net oor daai roeping van hom, vanaf vers 3. Hy sê, ons het die ware besnijdenis. Ons wat God deur sy gees dien. Ons wat, wat ons op Christus Jesus beroem, en nie op uiterlike dinge vertrou nie. Toch sou ek ook op uiterlike dinge kon vertrou. As iemand meen dat hy op uiterlike dinge kan vertrou, ek nog meer. Ek is op die 8ste dag besny, van geboorte Israeliet, uit die stam Benjamin, 'n egte Hebreër. In wetsopvatting was ek 'n Fariseer, in my ywer 'n vervolger van die kerk, in onderhouding van die wet van Moses om vryspraak te kry, onberispelik. So hierso praat hy dat hy eintlik was 'n Jood, maar vanuit hierdie agtergrond uit is hy nou geroep om die nie-Jode te gaan bedien. En dan skryf hy verder weer eens in die brief van Romeine, en deel hy oor die uniekheid van sy roeping. Vanaf vers 5 sê hy, deur hom het ek die genade ontvang om apostel te wees onder al die heidenasies, om tot eer van sy naam mense tot geloof en so tot gehoorsaamheid te bring. Julle is hierby inbegrepe. Ook julle is geroep om aan Jesus Christus te behoort. So hy praat hier so met die nie-gelowiges. Ag, en die mens wat nie Jode is nie. Hy roep hulle en sê, maar dis hoekom ek hier is, om julle te vertel daarvan. Maar jy sal sien, jy weet, Paulus kom uit hierdie spesifieke plek uit, en sy roeping het gegroei, en precies so in my en jou. Een roeping is nie net 'n eenmalige ding nie. Kyk, God roep ons, maar soos wat hy ons roep, en soos wat ons die pad stap met hom, groei ons ook in dit. En ek wil jou vraag vandag, hoe gaan het met jou roeping? Dit waar God jou geroep het, waar jy begin het, as jy kan terugkyk, kan jy sien hoe God jou gevat het, en hoe hy jou laat groei het, en hoe jy soveel beter geword het in dit wat jy doen vandag, en hoe die Here ons gelei het in verskillende paadjies, om ons te kry op die doel waar hy wil hê ons moet wees. God roep jou, God roep my, en hierdie roeping groei elke liewe dag. Mag jy aanhou werk aan jou roeping, mag jy aanhou die moeite daarin insit, en mag jy aanhou oop wees om te groei in dit, en dat die Here jou sal wys wat hy wil doen in en deur jou lewe. Vriende, ons is nie gemaak om net elke dag op te staan, te werk en te gaan slaap nie. Ons het 'n groter roeping, groter as hierdie wêreld, groter as wat ons nou sien, en mag ons altyd gehoorsaam bly aan Christus se stem, wat ons roep na dit toe, want dit gaan vir sy koninkryk en vir sy doel hier op aarde. Baie dankie dat jy vandag hier so was, kom ons bid ook vandag hierdie saam. Here, baie dankie dat jy ons geroep het, en dat jy die roeping oor ons gespreek het, maar Here, ek bid vir elkeen vandag, dat jy weer eens daai roeping duidelik sal maak in hulle lewe, maar Here, dat ons ook sal groei in dit, dat ons nie net sal sê, ja, die Here het ons geroep, en dan sit ons agter oor nie. Here, ons bid, Heilige Gees, help ons, lei ons, maak ons sensitief, waar ons moet praat, waar ons moet stil bly, waar ons moet leer, en waar ons ander moet leer nou weer. Here, help ons, dat ons nooit net sal aanvaar nie, maar dat ons altyd hierdie soeke sal hê na meer van U, en wat U wil doen in deur ons lewe. Ons loof en prys U, dat U ons so lief het, dat U ons uniek gemaak het, en 'n roeping kom gee het. Here, gaan saam met elkeen vandag wat luister. Seën hulle in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy hierso was vandag. Geniet jou dag. Môre is die naweek. Ons kuier weer ook saam. Mooi bly.